Lisel, ek wil graag by jou weet, hoe pas boere daar in Amerika aan? Hoe pas hulle aan? Weet jy, vir party is dit maklik en vir ander is dit nie so maklik nie. Soos wat hy nou gesê het, jy weet, jy moet uit daai omgewing kom waar jy gemaklik is, waar mamma vir jou alles doen. Baie keer of jou vrou, jy weet. Of in die geval waar vrouens gaan, hulle mans, jy weet, waar hulle mekaar help en wasgoed was, skottelgoed was, die huishouding doen, kos maak ensovoorts. Daai is 'n baie groot aanpassing vir baie van die ouens. As hulle daar kom en hy moet ewe skielik Alles 16, 17 ure werk, want die son gaan sak eers 10 uur in die nag baie keer. Jy weet, meeste van Amerika oor is langer ure son as ons, het ek nie besef nie, nê. So dis hoekom hulle daai lang ure kan werk. So die aanpassing vir hulle om daai ure te werk en nog die huishouding te doen is geweldig. Ja, ek kan dink. So baie van hulle verkeer dan bietjie sosiaal, wat dan ook moeilikheid veroorsaak. So Ja, ek kan dink. So ons vra regtig vir die manne om Suid-Afrika se naam hoog te hou. Ek gaan nou. Op dit.